Hallo almal daar by Front Stage. Baie geluk met julle 10de verjaarsdag. Baie geluk aan Francet en almal van julle. Hoorie, ek wil net vir die ouers sê, as mens hier in hierdie stad bly waar die kunste so gevier word, dan kan mens sien dat kuns is die gom wat die wêreld aan die gang hou. Jy weet, as 'n mens dink aan die eeue voor ons weet nie wie die beste boekhouer of die beste boekrekenaar of loodgieter was nie, maar ons onthou vir Bach, ons onthou vir Leonardo da Vinci, ons onthou vir Shakespeare. So as jou kind enige kunsinnigheid in hom het, gun hom die kans om daai ding te ontgin en gee hulle die kans om kreatief te dink, al word hulle nie professionele kunstenaars nie. Nog steeds die kreatiwiteit is wat belangrik is. As ons nie kreatiwiteit gehad het nie, sou ons nie televisie gehad het nie, sou ons nie maan toe kon gegaan het nie, sou ons nie selfone gehad het nie. So gee jou kind die kans om kreatief te wees en kunste gee hulle daai voorsprong. Baie geluk weer eens. Tot later. Bye.